Wel ja, kyk net. Lê die potensiale moonshine op die grond. Appelasyn, appelwyn, appelsnaps. En ja, kan jy glo nê, ons bly nou al 'n jaar en 'n bietjie. Hoeveel? Skat, 'n jaar en 'n half al in hierdie plekkie, nê? Ons het in Januarie ingetrek, maar ons het in September het ons die job gekry. En toe word ons bietjie verhoed om uit te kom en allerhande dinge. So ja, dis nog interessant. So ons is nou dis nou September, einde September. 15 grade. Ja. Partykeer is die weer nie lekker nie, partykeer is dit okay, maar is nie warm nie. So ons gaan nou 'n bietjie gou-gou net uitkom. Ons recycling gaan doen soos wat die Swede dit maar doen. Weet ons evidence verwyder van wat al ons koeldrankbotteltjies en blikkies wat ons moet uithaal. Ek dink Annelie gaan hierdie nou like. Sy is die Annelie, maar sy is die enigste een wat vir ons feedback gee eintlik wat sê ons video's geniet. Die ander mense sê net niks nie. Anyway, so hierdie video is vir jou, Annelie. So daar's ons akkommodasie. Ek en Tersa is besig om te kyk om te skuif. So ons sal so Saterdag movietjie maak van waar ons na die Builders Warehouse toe ry en dan gaan ons bietjie kos koop. En dan wil ek 'n bietjie video maak en ek het 'n paar ander, ek het my verlof beplan. Kyk of ons so Suid-Afrika kan uitkom, al sulke mooi dingetjies. And there she goes. Ja, dis die pad vorentoe en daar is Tersa agter my. Met die lekker fietspaai, hierdie fietspaai is grand, hè. Kyk daar, lekker teerpad. Like die styl as jy so gemaklik kan bestuur met jou bicycle. Ons is op pad na Veltima. Die hardeware Chicks Warehouse, soos Anthony sê, Builders Warehouse in Swede. En dis die pad wat ons gewoonlik ry. Nou hierso is daai bicycletjies met die carriages in, maar hy het 'n battery in wat 'n motor in het wat hom makliker maak. Maar hy lyk cute binnekant, weet hy het 'n sitplek vir twee met seatbelts, beskerming, wiper en 'n rickshaw. Geen wonder gly die goed die, want hulle soek net die dier. Ja, en hier so sluit ons maar aan bicycles. Maar in hierdie tipe van omgewing steel hulle nie die bicycles nie, maar daar by die flats en dit, by die woonstelle. Philip, hier is jou borrelbad. Dit sal net 10.000, 12.000 kos by die huis. So wat ek nou wil doen is ek soek daai borrels, né? Maar hier staan ek voor die computer wat vir jou sê waar dit is. So dan tik jy nou net die kode in. Wat sê 88 dash, wat sê dit, 88-419. Dan sê jy van go. Dan soek jy vir jou en sê oeps, nee, dis nie heeltemal wat ek soek nie. Ah, okay, dan kos tik in die naam vir A T T N Dunk. En kyk. Dan sê ons wat is dit? Fucking Dunk 3, ja. Fucking Dunk 3, nee. Aha. En ons soek hierdie ouetjie. Sê daar's 19 van hulle, nee, daar's nie 19 oor in die winkel nie. Daar's 1 en 5 liter 35, daar is o, vat dit 19, dis waar hy lê. Dis waar jy hierdie gaan kry in die rakke. Dan gaan kyk jy nou, dis nou gang 19. So as jy nou daar so kyk, dan sien jy sien, okay, daar is die gange se name. En dan weer, daar, ons sal hom daar kry, hopelik. Dis maklik, hè. So korreksie teenoor my eerste stelling wat ek gemaak het, sê dis 'n was wat is dit? Frigate, Frigate. Fritid is leisure. Leisure. En wat is hem? Hem is home. Daar is hem daarso, dis home. En wat is baked? Weet nie wat dit is nog nie. Kom ons gaan gou na die bicycles toe. Wys ek julle hoe kos die bicycles. So hier sê bicycle vir 21 000 krone. En dis 'n help my trap met 'n battery in en 'n motor daar agter. En so jy maal hom met 1.7, amper 1.8 doen die Suid-Afrikaanse rand. So sit nog so 18 000 by. Soos aardige bedragie. Aardige bedragie, hè. So 'n bietjie van 'n so dan kom jy nou toe vir hulle rehabilitasie. Ja, dis die regte woord. Dis die rehabilitasiesentrum wat hulle sê hierso. Daai is die highway. Ons nou net agter daai bosse daar. Hemkop nie, is Hemkop. Hemkop. Hier is ons recycling system. Vat jou blikkie, sit maar in, hy meet hom, hy gooi vir jou geld. Kiwi is duur. Meer as R10 een. 10 krone een. Ja. Ja, hierdie is nou die eerste keer wat jy hier kom vandat ons terug is, nee. Ek het hierdie uitgifte is nou almal toe. O ja, maar hulle doen dit nou reg vir om krag te bespaar. Ja. So. Eintlik is die oksfilet 509 per kilogram en daai is 'n halwe kilogram. So dit is 250 krone maal met 1.7. Dis 200 en soos nou net so onder R500 vir daai stukkie vleis. Julle ouens moet so happy wees dat julle nie so baie betaal vir die vleis nie. Maar ons sal nou liewerste gaan vir een van daai wat nou nie so duur is nie. Kyk nou, gaan ons daai kant toe ry. Terug huis toe. So ja, is ons nou honger? Gaan na huis toe. Ons mandjies is gepak. Ready to go. Ek wou nou nog my wet wipes uitgehaal het dat ons gou ons hande kan afvee voor ons 'n sjokoladietjie eet. Maar nou is die wet wipes onder. Oh. Kyk al, ons het sneakers. Dis sulke blou is omdat hulle is die crispy sneakers. Ek weet nie of julle die ouens dit kry nie, maar ons kry dit hierso. Sneakers, the crispy one. Thank you, love. Hierdie is nou have a bite, have a sneaker. Ja, sy. Hey mense by die huis. Ons is nou terug. Klaar gepak. Sien Tessa reverse ons sommer in. Sy is reg om te ry. So dis ons dag. Waterkannetjie gekoop vir die automatic feeder en dan het ons 'n bietjie kos gaan koop. Ons gaan nou 'n bietjie eet. En that's how it goes. Dis 'n Saterdag op die bicycles terwyl die weer so mooi is en die son skyn, is dit oukei. So see you on the other side.